Liewe vriende, ons tema is geld kan hemelse rente bring. Ons teks Matteus 6 vers 20 en 21. Maak vir julle skatte bymekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Daar is mense wat dink hulle besit 'n huis, 'n plaas of 'n besigheid. Maar die eiendom besit hulle mens wees met 'n seekat greep. Sonder om te besef, is ons baie keer slawe van ons aardse besittings. Ons is bang om op vakansie te gaan, iets kan verkeerd loop by die huis, plaas of besigheid. Die gevaar bestaan dat geld en besittings waarvoor ons hard gewerk het, ons volkome kan besit en beheer. Dat ons dit nie kan geniet nie. Geld is 'n goeie dienaar, maar 'n wrede meester. Die Bybel vind niks fout dat ons hard vir geld werk en vir die toekoms wil sorg nie. Dit is altyd belangrik om 'n gesonde oordeel te handhaaf. Draai so 'n bietjie weg van dit wat jou soms soos kettings vashou. Onthou, geld is beperkend. Geld kan vir jou 'n bed koop, maar nie rus nie. 'n Huis koop, maar nie 'n tuiste nie. Medisyne koop, maar nie genesing nie. 'n Grafsteen, maar nie opstanding uit die dood nie. Moenie 'n dwaas wees om net in aardse banke te belê nie. Wees slim en maak 'n deposito by die Here se hemelse bank. Moenie al jou eiers in een mandjie hou nie. Gebruik aardse geld vir ewige waarde en rente. Jesus het in Lukas 16 vers 9 beveel: maak vir julle vriende deur die onregverdige mammon, sodat wanneer julle tekort skiet, hulle julle in die ewige tente kan ontvang. Poleer jou menswees en karakter met dit wat geld nie kan koop nie. Wees iemand wat jou lewe vul met die dinge van die Here. Wanneer geld in jou hand is, kan dit ook seën bring. Groot seën. Maar as geld in jou hart vassit, kan dit jou gevange hou. God vra nie eerste jou beursie nie. Hy vra eerste jou hart en lewe. Breek weg uit die toue wat jou vasbind. Breek weg na die Here Jesus se blywende lewensgeluk. Jou grootste skat is nie dit waarvoor jy gewerk het of iets wat jy kan opgaar nie, maar dit wat jy kan gee met 'n oop hand en 'n oop hart. Jou grootste skat is waar jou hart moet wees. By iemand wat homself vir jou gegee het. Jesus Christus, die Here. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, dankie dat ons U kan lief hê, omdat U ons eerste lief gehad het. U ken ons vandag. U weet, ons kan nie sonder geld lewe nie. U weet, ons is baie keer ook geheg en lief vir geld en aardse besittings. Maar Here, U is vir ons die belangrikste. Ons wil dit met oortuiging vir U sê. U is ons alles. U is ons lewe. Help ons om meer na U uit te reik en meer vir U te lewe, maar om ook 'n oop hand te hê, sodat ons hemelse rente ontvang, onverdiende genade en geen verdienste. In Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou op 'n wonderlike, wonderlike manier. Amen. Halleluja.